ni trakhi moy aman lai luk luk kelumpo Was Bibi? Was Yeah.
Yeah, these boys are on my way on these corners. Come on, Reese. Well done, boys.
Dominique, Paula!
man. Dink 'n bietjie rugby, ons skop ons nie daar nie. Hou dit bal besit. Hey, hulle speel, jy sou uitgaan, jy kan nie nou so op as jy. Offside, ref, hulle is offside by die skrant.
DJ, jou vyf asseblief. Daar is 'n Paul Roos ou teen daar. Wat dink jy gaan bietjie nader? Gaan bietjie nader. Dit is hard jong roer. Ons is mos kort dit hier nog wat. Nice, Lyle.